Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en ek hoop regtig julle het 'n wonderlike dag gehad. Julle het Hemelsvaartdag geniet en dankie, weer eens dankie dat ek vir julle kan bid. Dis vir my die grootste voorreg. Dis vir my 'n hoogtepunt om vir julle te kan bid. Vader, vir hierdie kosbare boetie en sissa van my. Ek bid, Here, om asseblief vir elkeen van hulle wat kan gaan slaap, met 'n soete nagrus te seën. Liewe Here, mag hulle slaap so soet wees, dat selfs hulle drome soet sal wees. Vader, my gebed is, dat U ook asseblief vir elke een sal kalmte gee. Liewe Here, mag hulle rustigheid ervaar in hulle gedagtes en in hulle harte. Vader, wat daar ook al is wat hulle nagrus wil kom steur, bid ek teen dit, dat dit niks sal uitrig nie, in Jesus naam. Vader, ek bid vir die wat werk vanaand. Seën vir hulle, liewe Here, met hulle werk. Seën vir hulle met hulle toekoms. Seën vir hulle met bevordering. Vader, ek bid vir gesondheid, vir krag en vir wysheid, om hulle beste te kan doen en gee. Mag hulle versterk wees deur hierdie aand. Here, ek bid vir elke byeenkoms wat gaan plaasvind vanaand by kerke, of dalk miskien, liewe Here, by huise, selfs aanlyn. Dit kan kursusse wees, Bybelgroepe, Bybelstudie, wat dit ook al mag wees, Here, bid ek vir U hand oor elke byeenkoms. Ek bid in Jesus Christus naam, dat U die middelpunt sal wees van elke gesprek. Liewe Here, selgroepe wat altyd so getrou by mekaar kom, mag die woord oopgebreek word deur die Heilige Gees. Ek bid in Jesus naam, dat elkeen iets van vanaand se verrigtinge kan vat en hulle eie maak. Liewe Here, mag elke bespreking, dit wat aangebied word, in so 'n manier gebring word, dat dit verstaanbaar en eenvoudig genoeg is. Asseblief, Vader, mag die teenwoordigheid elke vertrek vul in Jesus naam. Vader, sal U asseblief elke boetie en sissa beskerm deur hierdie onbekende nag, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou, waar ook al hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit God se wil is, bid ek weer môreoggend saam met julle. Totsiens almal. Bye bye.